Goeiemôre geliefdes, ek is Dominee Johan Trollop van die AP Kerk Katoo in Kuruman. Ons het hierdie week 'n treinrit deur Romeine onderneem en so baie onskatbare waarhede geleer. Vanoggend staan ons stil by stasie nommer 4, die antwoord van die hart. Kom ons lees saam uit Romeine 10 vers 9 en 10. As jy met jou mond die Here Jesus bely en met jou hart glo dat God hom uit die dode opgewek het, sal jy gered word. Geliefdes, in daardie tyd was die slagspreuk, die keiser is Here. En nou kom Paulus en hy sê, as jy met jou mond bely. So as jy met jou mond sê, Jesus is die Here, dan sê jy eintlik, my lewe het 'n nuwe koning. Jesus neem nou die stuurwiel van my lewe oor, en ek plaas my hele lewe onder sy beheer. Ek lewe nie meer nie, maar Christus lewe in my. En ek glo met my hele hart. En in daai tyd het hulle geglo die hart is die beheersentrum vir menslike denke en gedrag. So ek glo met my hele hart dat God Jesus uit die dode opgewek het. En dat God Jesus se 10 uit 10 lewe aanvaar het as volkome versoening vir al my sondes. Die prys is klaar betaal. En die opstanding is die kwitansie dat ek permanente vryspraak ontvang het. My identiteit het verander van skuldige na vry mens. Paulus sê, die glo in die hart en die bely plaas my lewe onder nuwe regering. Want as ek in geregtigheid lewe, dan beteken dit ek staan voor God asof ek nooit 'n fout gemaak het nie. Ek staan volkome vrygespreek. Ek is gered. My lewe is nie meer in 'n doodloopstraat nie. En ek word op die pad van die lewe geplaas. En weet jy, my lewe verander so, want ek kan nie anders as om die heeltyd te bely dit waarvan my hart vol is nie, die verlossing in Jesus Christus nie. Dit is God se persoonlike waarborg wat hy vir my gegee het. Jy hoef nie meer te twyfel nie. As jy met jou hart glo en jou mond bely dat Jesus die Here is, kan jy seker wees, jy is gered. En daai belydenis gaan jou gedrag verander. En is iets wat jy elke môre kan opstaan en sê, ek bely, Jesus is die Here van my lewe. En ek glo dat ek volkome vrygespreek is. Amen. Vader, baie dankie vir die wonderlike voorreg om vandag hierdie wonderboodskap te hoor. Vader, wil U gee dat my hart ja sal sê en dat ek op by die trein sal klim en dat die lewensreis vir my 'n vredevolle, vreugdevolle ervaring sal wees. Amen.